Eerstens 'n baie positiewe mens, tweedens 'n goed beredeneerde mens. En derdens 'n persoon wat uit die aard van die saak sy kredietwaardigheid verdien het op die sportveld, sy kredietwaardigheid verdien het as leier. So daai deel het hy afgetik en toe het hy nou daaraan gaan byvoeg wat my betref die laaste 6, 7 jaar veral baie baie besigheidssin. Klomp besigheidssin bygevoeg. So ek dink as jy die kombinasie mekaar sit, kry jy 'n persoon wat met positiewe energie in 'n kamer ingaan, maar wat 'n konsep aan jou kan verkoop en jou kan bemark met gerigsteen deur besigheidssin en tesame met dit is daar op die stadium baie vertroue nog steeds en ons is daagliks daarvan bewus en my span weet dit. Ons baie vertroue in die Francois Pienaar naam. En ons dink baie van die borgskappe wat ons kry is as gevolg van die vertroue en dis essensieel dat ons die vertroue behou. Ek sê altyd vir die span, ons is nie in rugby nie. Ons is in entertainment. Ons is in sportainment. Rugby is 'n komponent, maar ons is innoverend ook. Ons gaan altyd deur sport kan ons gemeenskappe verander. Want sport is 'n ongelooflike 'n mikrofoon. Ons het begin met kanker, want Pink was vir kanker. Ons het volwasse mans wat praat oor kanker op televisie gehad. Nou mans doen nie dit nie, né? Veral Afrikaans, nee, jy praat nie as daar, jy kan nie daaroor praat nie. Ouens gepraat, ek het kanker, ek het oorkom, jy moet getoets word, jy kan dit verhoed. Dit was kanker geweest en ons doen dit nou oor vrouemishandeling en kindermishandeling. En jy moet terug in die gemeenskap. As jy gelukkig genoeg is om die talent te kry om sport te speel, is daar 'n verantwoordelikheid op jou. So sit terug. Maar ons moet nie vashak by sport nie. Ek dink die gemeenskap, die samelewing, daar's 'n groot nood. Sport is maar een van die elemente wat jy kan die bewusmaking baie meer doeltreffend gebruik, soos kanker, soos maak 'n deur oop vir 'n vrou, gee vir haar rose, want ons gee vir die ouetjie na die wedstryd, sê ons, wie kan ons hierdie 50 pink rose voorstuur, en gewoonlik gaan halfte vir die of meeste gaan vir 'n meisie en 'n bietjie gaan vir die ma. Die aksie sit in die gemeenskap. En die vraag is altyd, wat doen jy om jou gemeenskap 'n beter plek te maak? Wat doen jy om jou gemeenskap te bevorder? Om terug te kom by die samelewing. Almal kan 'n rol vervul, maar dit gaan oor jou uitgangspunt, wil ek 'n rol vervul? En gaan sluit jy aan by organisasies wat goeie waardesisteme het, goeie bestuurstelsels in plek het, goeie boekhouding in plek het en jy weet dat dit is 'n organisasie wat presies sê en doen wat hulle sê. And yes, to South Africa, it's a wonderful place. Standing on top of the highest mountain in Africa, and South Africa always a shining beacon of light for the rest of Africa. Cheers.